In the day when God shall judge the secrets of men by Jesus Christ according to my gospel. Dit was my tekst daar gewees. En dit gaan nie oor die judgment van 'n rotting en gesê het, okay, nou gaan ek jou slaan vir elke fout wat jy gemaak het. Nee, ek wil hê julle moet teruggaan en gaan luister net na daai boodskappe. So, en ek het nie tyd, ek is eerlik, ek het nie tyd om hiernatoe te gaan nie. Julle sal daarna moet gaan luister. Maar wat ek vanoggend net wil hê, is dat jy moet eerlik vanoggend met jouself wees. Nie teenoor my nie, nie teenoor jou man of jou vrou nie. Just be honest to yourself this morning. Want daar is 3 aspekte waarna ek wil kyk. Nommer 1 is honesty, integrity and transparent. En ek het 'n bietjie gaan kyk wat beteken, ek het na die definisies gaan kyk, na al die verskriklike slim mense, wat hulle sê, wat dit beteken. En honesty is regheid, the truth, waarheid. Integrity is doing the right thing when no one is watching. And transparent, having the property of transmitting rays of light through its substance, so bodies situated beyond or behind can distinctly see. En dit is Christus in my. En daarom wil ek hê met vanoggend baie eerlik vanoggend met jouself wees. Jy moet baie eerlik met jouself wees. Want ons het 'n openbaring nodig vanoggend van die koöperatiewe gemeente. Ons het vanoggend 'n openbaring nodig oor die koöperatiewe kerk, oor die koöperatiewe liggaam, oor die koöperatiewe huis van geloof. Ons het dit vanoggend nodig. Die Here weet, ons het dit vanoggend nodig, want daar's te veel van ons wat ons eie dingetjie wil doen. Daar's te veel van ons wat in die Lonesome Ranger op sy perdjie wil wees. Hoe gaan daai, wat sê die liedjie wat hulle so sing? Katluk, weet jy die perd hardloop? Te veel van ons wil daai ou wees, Superman, stop on the man of the hour with all the power. Te veel van ons wil dit doen. En ek wil vanoggend vir jou sê, daai tyd is verby. Want as ons gaan kyk na die tempel, en toe ek oor aanloop, toe sien ek nog jou vorige boodskap oor die tempel, oor die tabernakel. Daar's 'n kandelaar in die tempel, en hulle noem dit menorah, of menorah. En Dawie, kan jy, ek hou 'n bietjie. Gemaak van suiwer goud. Nou in die middel van daardie uit 7 takke, en as jy gaan kyk na Exodus 25, kan jy nou presies gaan kyk. Ek het vanoggend nie tyd om te gaan oor hoe die ding saamgestel is nie. Maar die belangrikste is, dis uit 1 stuk. Dis uit 1 stuk geslaan. Menorah, as jy hom wil neerskryf, is M-E-N-O-R-A-H. Van suiwer goud gemaak en van suiwer goud uitgeslaan. En nie sommer net enige ou kan hom maak nie. Die gees van die Here moet aan die hoëpriester leiding gee en sê, raai, daai ou of daai ou of daai ou mag gedoen. Nie enige werksmid kon dit gedoen het nie. Maar die belangrikste vir my is, daar was 2 kandelare. Die menorah en die tweede ene was Hanukkah. Nou Hanukkah het 9 branches of takke gehad, lampe gehad. Die menorah het 7 gehad. Maar die groot verskil tussen die 2 is, dat die middelste ene van die Hanukkah het bo die ander 8 uitgestaan. Waar by die 7 van die menorah het was almal gelyk. En niemand mag die menorah in die Joodse tyd, in die Ou tyd, in die Ou Testamentiese tyd, mag niemand hom daar gemaak het nie. Waar die Hanukkah is 'n feestelike kandelaar wat aangesteek word op hulle jaareinde, soos ons op einde van ons tyd het ons altyd ons dienste gehad en alles. Dis hulle feestyd gewees. Dan word hierdie kandelaar aangesteek. Maar ek wil vanoggend net vir jou sê, met ten opsigte van die menorah,
is God se gees in my en in jou is presies dieselfde. Frik, jy is nie beter as ek nie, ek is nie beter as jy nie. En dis hoekom ek sê, ek wil vanoggend hê ons moet net bietjie uit ons ou raamwerk uitkom. Ek wil net van gedagtegang. Ek wil net hê ons moet, ek wil hê julle moet gaan sit asof julle dit nog nooit voorheen gehoor het nie. Laat dit vas is. Dis hoekom ek sê, ons het 'n nuwe openbaring nodig van die koöperatiewe kerk. En die middelste ene word gevoer die olie deur die hoofpriester en dan vloei dit uit na die ander 6 takke toe. En dit hou dit aan die brand. So die belangrikste vir my is, ek wil net hê, maar dit in jou agterkop hou, soos ek verder gaan, die menorah is, al die kandelare, al die lampe, al die takke is presies op dieselfde hoogte, dieselfde level. Ek wil hê jy moet gaan na 1 Kronieke 11 vers 1. En nou moenie vir my sê, ek preek uit die Ou Testament uit nie. Ja, ek preek uit die Ou Testament. 1 Kronieke 11 vers 1. Then all Israel gathered at Hebron and said to David, Behold, hou die kandelaar in gedagte, Behold, we are your bone and your flesh. The glory of God will not manifest it individually anymore. It will be manifested corporately. En dis 'n ding wat ons baie goed moet verstaan. As julle die vorige 2 boodskappe verstaan, sal julle hierdie ene verstaan. Waar Christus in my, Christ within me, the hope of glory. Ja, amen. En toe sê ek, ons leef by the faith of the Son of God. Nou sê hy hierso, hy sê, Behold, we are your bone and your flesh. En nou sê ek, the glory of God will not manifest it individually, it will manifest it corporately. God is going to show His power, manifest His power, and the way it's going to come to the church is being radiant over His church, and the church is going to be the glory producers. Ja, amen. Nou, Martiens is nou nie vanoggend hier nie. En dit was nou vanoggend, dit was net vir my Woensdag 'n bewys van die koöperatiewe anointing, salwing, krag van die Heilige Gees. Toe ons almal, Paul, toe ons almal bymekaar gekom het. Want ek sê nou vir jou, probleme sou nie opgelos gewees het as ons nie bymekaar gekom het nie. Maar dis 'n preek vir 'n ander geleentheid. Al wat ek wil net sê vanoggend is, the church is going to be the glory producers. Jesus het gekom en in vlees tussen ons gaan wandel. Die woord het tussen ons gekom en dit het vlees geword en tussen ons gewandel. So outomaties Christus in my, sodra ek die woord word, gaan wat word? Christ within me, the hope of glory. Then God gonna manifest Himself through me. Amen. Right? Nou, God het 'n orde. Daar's 'n kultuur wat in ons moet begin ingroei. Dis die nuwe wynsak. En ons gaan nog eendag, ek weet nie of jy al gepraat het oor die nuwe, maar ons gaan 'n bietjie eendag nog praat oor die nuwe wynsak. It must be first crafted in the life of the believer. Want daar is nie 'n kort pad nie. Ons het nie 'n kort pad na glorie toe nie. Daar is nie 'n kort pad na heerlikheid toe nie. Daar is nie so 'n ding nie. Want jy moet in lyn kom met God se woord. Jy moet in lyn kom met God se woord. Nou, ek wil hê jy moet nou blaai na 2 Kronieke 6 vers 12 toe. Hy sê daar, en dis nou waar Salomo is voor, hy sê, and Solomon stood in front of the altar of the Lord in the presence of all the assembly of Israel and spread forth his hands. Nou wil ek hê, as ons teruggaan na die vorige ene toe, waar hy sê, and Solomon stood in front of the altar of the Lord in the presence of all the assembly of Israel and spread forth his hands. Nou wil ek hê, as ons teruggaan na die vorige ene toe, waar hy sê, as ons teruggaan na die vorige ene toe, waar hy sê, and Solomon stood in front of the altar of the Lord in the presence of all the assembly of Israel and spread forth his hands.
All Israel gathered at Hebron and said to David, hierso sê hulle, and Solomon stood before the altar of the Lord in the presence of all the assembly of Israel. Die crux van die storie is, almal was daar gewees. Almal het by mekaar gekom. Almal het kerk toegekom, as ek nou maar in ons taal kan sê. Almal was hier gewees. Almal het bid hier toegekom. Almal het op Sondag. Ek sit net by die huis en ek dink by myself, en ek het dit nou nie uitgewerk nie, daar's 24 uur in 'n dag. Daar's 7 dae. Hoeveel is 24 maal 7? En dan vat jy die ure wat ons hier gebruik, net op 'n Sondagoggend. Wat is die persentasie wat God van ons vra, of wat Grace van ons vra, om net hier by mekaar te kan wees? Op een dag in 'n week, 'n paar ure by mekaar te kan kom, wat jou hele lewe gaan verander, wat alles in jou lewe gaan verander, wat jou gaan oplig, wat jou radikaal gaan verander, as jy die boodskap gaan gryp wat ek vandag gaan sê. Goed, 2 Kronieke 6 vers 12 sê, toe hy gaan staan voor die altaar van die Here teenoor die hele vergadering van Israel en sy hande uitgebrei. Toe begin hy te bid. Salomo het begin te bid. En hy het gesê, Here seën hierdie klomp mense. Seën vir Grace Ministries. Here seën wat alles wat hulle aanvat sal voorspoedig wees. Ewen die vreemdelinge wat daar aankom, Here seën hulle. Laat alles gebeur wat hulle hartsbegeerte is. En Salomo het in passie ingegaan vir Israel. En ons kom by hoofstuk 7 vers 1. When Solomon had finished praying, the fire came down from heaven and consumed the burnt offering and sacrifices, and the glory of the Lord filled the house. Toe almal by mekaar kom, Christus in my, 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 toe almal by mekaar kom, toe kom die heerlikheid van God. And the fire came down from heaven and consumed the burnt offering. Nou dis hoekom ek sê, die koöperatiewe anointing, die koöperatiewe glorie, die koöperatiewe krag van God is so belangrik, want as jy uitloop die buitekant, is jy bekragtig met krag van God. Jy is bekragtig met die gees van God. Jy kan uitbeweeg en individually kan jy dan uitgaan en hande oplê. En God sê, en die gees van die Here sal neerdal waar jy inbeweeg, jy sal die sweer kan van die atmosfeer in daai gebou verander, as jy die krag van God in jou lewe het, maar jy gaan dit net ontvang by die koöperatiewe vergadering, waar al die geestelike en die gesalfdes en al die kinders van God en al die seuns van God by mekaar kom, en dis waar jy jou krag gaan ontvang, dis waar jy die glorie ontvang, nie op jou eie nie, daar is nie meer so ding soos 'n Superman nie, daar is nie so een nie, maar jy gaan krag ontvang, en jy gaan uitbeweeg, en die krag van die Here gaan deur jou werk. Dit is hoekom ek in die begin gesê het, dit is ek wil God met blydskap aanbid. Dawie, ek wil jou sê, daar is nie vir my niks lekkerder as om in te kom en die Here die eer, die lof en die aanbidding te gee. En my offer word is aangenaam. Is 'n aangename geur voor God. En my offer word deur hom aangeneem. En die krag van God en die vuur val om met my offer en dan op jou offer en jou offer en jou offer aanneemlik was voor God. Amen. En jy stap hier uit en jy kry iemand wat siek is en lê jou hande op hom en God genees hom, want die offer wat jy bring van genesing, God eer dit en die krag van God val en God genees daardie persoon. Daarom sê ek vir jou, luister, ek het jou nodig, Pieter, ek kan nie sonder jou lewe nie, ek het jou nodig, en jy het my nodig, want jy kan nie sonder my lewe nie, ons kan nie sonder mekaar kom, ons moet by mekaar kom, ons moet mekaar ondersteun, we need the power and the glory of God corporately. Yes. En ek sê vir jou, hoor die woord
gonna die without corporate anointing. Is so. Waarheid. Christ within you gonna die without corporate anointing. Hoekom sê ek so? Kom ons gaan na Kolossense 3 vers 3 toe. Die koöperatiewe glorie sal altyd daar wees. Maar nie dink, jy is die een wat dit create nie. Dit sal altyd daar wees. The corporate glory or the glory of God sal altyd daar wees. Sy heerlikheid sal altyd daar wees. Sy krag sal altyd daar wees. Maar die hoeveelheid van Christus wat jy in jou het, gaan bepaal of jy dit gaan hê. Nou ek wil vir jou sê, en ek moet ophou om daai woord te gebruik, ek wil vir jou sê, ek wil net sê, dat jy kan nie, jy dink, en ek praat nou van ondervinding, jy dink, jy is alright, as jy nie kerk toe kom. Jy dink, jy is okay. So, soos ek sê, ek wil net hê ons moet so 'n bietjie uit ons ou raamwerk uitkom. Jy dink jy is okay, as jy vir 3 weke in die kerk toe kom. Jy dink jy is okay, as jy nie saam met die broers by mekaar kom nie. Jy dink jy is okay, as jy nie by die seuns van God uitkom nie. Jy dink jy is okay, maar jy is eintlik besig om 'n stadige dood te sterf. Want dit weet jy waar kom ons dit agter? Sodra jy begin, ekskuus nie baie Engels, but when you ask silly questions, dan kom jy agter, nee, maar hierdie ou is nou besig. Weet, ons lyk, ek lyk so stupid met my hare so sny. Maar ek is nie so stupid. When you start asking silly questions, dan outomaties, dan iets in my kom op en sê, hierdie ou is nie op die plek waar hy moet wees nie. Sodra jy begin negatiewe goed sê, sodra jy begin, want jy is nie meer hier nie, jy is nie meer deel van die vloei nie, jy is nie meer deel van die koöperatiewe vloei nie, jy is nie meer deel nie, en dan begin jy snaakse goed, weet, dan kom die vyand en hy begin in te fluister, en jy begin vir hom grondgebied gee. Ek weet, dit is 'n boodskap wat hulle nie oggend wil hoor nie, maar jy begin hom stelselmatig, begin jy hom grondgebied gee, en hy begin negatiewe goedjies in jou inplant, en jy begin negatiewe goed te sien, en die eerste ding wat jy doen is jy hou jou geld terug. Ons het jou geld nodig. Dit is jou eie blessing wat jy eintlik nou maar een kant toe stoot. En dan begin jy krap waar jy nie moet krap nie. Sorry David, maar ek moet dit sê vanoggend. En dan begin dinge uitkom, dan begin jy vra oor stupid goed. En dan kom ek agter, daar's fout. Daarom sê ek vanoggend vir jou, ons het die koöperatiewe krag van God nodig in ons lewe. Kolossense 3 vers 3. For, as far as this world is concerned, you have died. Ek het dit verlede week daaroor gepraat. And your new real life is hidden with Christ in God. Yes, amen. When Christ, who is our life, appears, then you also will appear. Wat logies is, né? With him in the splendor of his glory. Amen. Nou, Christus, ek wil nou nie na anders gaan ek te lank vat. As ons teruggaan en ons gaan kyk waar die woord sê, he's the first of the many brethren. Hy's die eerste van baie broers. So as ons almal by mekaar kom, en Christus kom in ons, en hy is in ons, wat dan Pieter? Die heerlikheid van God val neer.
En as ons gesamentlik ons hande oplig en die salwing van God kom neer, wat meer wil jy hê? Dan kom jy op 'n punt waar dit nie, jy kan nie wag om by mekaar te kom. Jy kom op 'n punt waar jy nie kan wag op 'n Woensdag om by mekaar te kom. Jy kom op 'n punt waar jy nie kan wag om op 'n Sondagoggend by mekaar te kom nie. Dan kan jy nie wag. Dis hoekom ek vir Paul sê, Boelie, kan ons net 'n bietjie koffie gaan drink? Pieter, kan ons net 'n bietjie gesels? Because I need the fellowship. Ek kan nie sonder dit bestaan nie. Daar's Antoinette, en ek wil dit nou niks met julle te doen nie, maar ons het vir 25, 28 jaar, het ons in 'n sanggroep gesing. Elke naweek, na naweek het ons in kerke bedien. En ons het nie eintlik 'n sosiale lewe gehad nie. Ons het verjaarsdae een kant toe gestoot. Ons het huweliksherdenkinge een kant toe gestoot. Ons het baie familiegeleenthede, en ek kritiseer nou nie julle nie, ek wil vir julle net 'n punt wys. Ons het al daai goed een kant toe gestoot, en ons was committed om vir God te werk. Ons was, alhoewel het in die ou bedeling was, in die vorige seisoen, dit maak nie saak nie, ons was committed gewees, tot God gewees. En daarom wil ek vandag vir jou sê, dis hoekom ek hier is, waar ek is. Dis hoekom my geestelike stand is, waar ek is. Dis hoekom ek elke dag, 7 dae van die 7 dae, 365 dae van die 65 dae, dat ek kan sê, soos ek in die begin gesê het, when no one is watching, I can still do the right thing. Want ek het nie nodig om aan enige iemand iets te bewys nie. Ek het 'n verhouding met God, en ons het vir elke week het ons as sanggroep by mekaar gekom, because we need the corporate anointing of God. We need the glory of God. Dis hoekom God deur die sanggroep kom gewerk. Dis hoekom die vuur geval het. Dis hoekom dinge gebeur het. Dis hoekom daar wonderwerke gebeur het. Ek staan vanoggend en ek sit die TV aan, en Africa for All Nations kom op, en daar kom 'n swartetjie op, en hy bring 'n getuienis. Hy sê, I'm a Muslim. I know nothing about Christianity. Hy sê, but I walked to this place. I took a train, and from the train I walk, and I walk, and I walk, and I was late. Hy sê, I arrived late. Hy sê, and I was so tired, and I was looking for a place just to put my head down. Hy sê, toe hy wakker word, toe kon hy hoor, want hy was doof. Why? Because of the corporate anointing. Want almal het daar by mekaar gekom, en daar was 'n krag van God teenwoordig, en daar was Independent Square of iets waar hulle by mekaar gekom het, en hy daar in die slaap geraak. Hy sê, toe hy daar wakker word, hy sê, you don't understand, I can hear what you say, and I can see you the messenger of God, and I can hear that, en die ou is so opgewonde gewees. Hoekom? Omdat die krag van God neergedaal het, omdat mense by mekaar gekom het, hulle hande opgelig het, Christus in hulle het begin manifesteer in daai omgewing, en die genesingskrag. Jy het nie nodig om te bid dan nie. Wanneer krag van God daar is, het jy nie nodig om te bid nie. Want ek onthou, Dawie, jy sal ook onthou in die ou Pinksterdae, uit Sondags as hulle by die kerk aanloop, het hulle boedelingsband toe gehardloop, sonder dat enige iemand enigiets gesê het. Ja. Hoekom? Omdat die krag van God neergedaal het. Amen. We need the corporate anointing of God om jou te koop, om uit te gaan en God te verheerlik buitekant, om die koninkryk van die lig uit te brei na buitekant, om wonders te doen en om tekens te doen en miracles. Hoekom gebeur dit nie meer nie? Omdat ons nie meer die krag in ons het nie. Hoekom is daar nie meer wonderwerke nie? Hoekom gebeur dit nie? Ek bedoel, as ek net kyk na ons bediening, wat met ons gebeur het, hoe ons vir siekes gebid het, en hoe hulle gesond geword het, hoekom gebeur dit nie meer nie? Hoekom val die gees van God nie meer nie? Hoekom gebeur die dinge nie meer nie? Om elke ou so op sy eie is. En dit was nie God se doel gewees vir die kerk nie. Kom ons gaan net gou
is over. Kom ons gaan net gou na Psalm 139 toe, baie ou bekende Psalm. Hy sê vers 23, hy sê, search me thoroughly, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there is any wickedness or hurtful way in me, and lead me in the way everlasting. And see if there is any wicked or hurtful way in me. Here, die verborgenhede wat ek wegsteek, vanoggend wil ek hê, jy moet na dit kyk en vir my sê, of vat dit weg uit my lewe uit, laat Christus in my kan manifesteer, Christ within me, the hope of glory, dat ek die heerlikheid kan beweeg, wanneer Christus in my geopenbaar word, en ons almal kom by mekaar, laat die glorie van God, die heerlikheid van God, en die krag van God, gemanifesteer word, in en op die aarde. Amen. Romeine 8 vers 29. For those, vers 29, for those whom he foreknew, and whom he was aware and loved beforehand, he also destined from the beginning to be molded into the image of his Son, that he might become the firstborn among many brethren. Nou as jy die vorige twee boodskappe gehoor het, sê jy verstaan, Christ in me. Dit is al wat ek wil hê. Christus in my. Maar weet jy wat, voor ek verder lees, Pieter, ek kan nie Christus in sy totaliteit wees sonder jou. Ja. Dit is onmoontlik. Dit is onmoontlik. Want ons almal moet by mekaar kom. En as ons almal by mekaar is, en ons begin die naam van God verheerlik, en die krag van God val neer, and the burnt sacrifices, and the burnt offerings, alles word deur God se heerlikheid net verswelg. En ek en jy is toegerus met die krag van God. En ons beweeg uit buitekant toe, na die wêreld daar buitekant wat God nodig het. Die antwoord is nie hier binnekant nie. Ja, ons het ons ou probleempies, maar die probleme is daar buitekant. Die wêreld het God nodig. Ons was nou, 'n week terug toe ons in die Kaap was, weet jy, sit daar 'n paartjie oorkant ek en Antoinette sit in 'n restaurant, en groot vensters, en jy kan so uitkyk, en daar sit 'n paartjie, maar goed stukke. Goed, kyk man, goed stukke. Sit hulle oorkant op die sypaadjie. En soos die mense uit die restaurant uitkom, so die man het op 'n krat gesit, klap aan die vrou agter die kop, staan sy, hardloop sy, nou kom bedel sy geld, en ek het ook gewag, maar weet jy hoe hartseer was dit gewees? Nou kom sy terug, en sê hulle nee, hulle wil nie vaag, kom sit sy weer, en dan vra die man vir haar, het jy geld gekry? En sê sy nee, klap by haar. En ek het besef, die Here weet, die voorreg wat ek en jy het, om Christus in ons te hê, sodat ons die heerlikheid van God in ons kan hê, sodat ons die voordele onvoorwaardelik in ons het. Want as jy Christus in jou het, is daar voordele wat maar net kom. Ek bedoel, ja, ek het 'n besigheid, so wat? Dis nie vir my belangrik nie. Ja, ek ry 'n mooi kar, so wat? Dis nie vir my belangrik nie. Wat vir my belangrik is dat Christus binne in my is.
En dat ek kan uitbeweeg, en ek kan by jou plek aan beweeg, en ek kan die atmosfeer, kan ek verander, omdat Christus in my is. En omdat die koöperatiewe anointing wat ek ontvang het, tussen julle almal, kan ek uitbeweeg, ek stap daarin by die ontvang, en dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor Christus in my. Ek stap by die ontvangs in, en by 'n 4-ster hotel, en ek bedoel nie, almal daar moet professioneel wees, I mean, jy weet, hulle moet 'n beeld gee, en Antoinette het nie so lekker gevoel nie, sy het in die kamer gelê, en ek gaan gou op na haar toe, en ek sien sy is alright, en ek stap terug, want ek het gesien die ontvangsdame is nie lekker nie, en ek toe stap, begin sy dadelik te huil. Ek het nie 'n woord gepraat nie, ek het nie 'n woord gesê, maar toe ek net aangeloop kom, toe begin sy net te huil, because of the presence of God. Toe Petrus geloop het en die skaduwee het op mense geval, het hulle gesond geword. Ek praat nie van 'n natuurlike skaduwee nie, ek praat nie van 'n Eskom skaduwee van 'n lig nie. I'm talking about the presence of God. Toe ek daar inloop, toe besef sy, hoorie, maar hier kom iets aan wat ek nie ken nie. Amen. We need the anointing of God on our lives. En ek wil vanoggend vir jou sê, I'm flesh of your flesh. I'm blood of your blood. Elkeen van ons. En dit is wat Israel vir Dawid gesê het. Dis hoekom Dawid 'n covenant kon gemaak het. Dis hoekom Salomo voor God kon staan en sê, Here, sien hierdie mense raak, want hulle is vlees van my vlees. Hulle is bloed van my bloed. En die Christusse in ons moet ontwaak, sodat die heerlikheid van God moet neerdal, sodat ek en jy, weet jy, ek het dit gesien in my eie lewe, man, as jou lewe in lyn kom met God se woord, dan kom een ding na die ander, al jou probleme kom net reg. Jy vra nie daarvoor nie, dit gebeur net. Jy het nie nodig om 40 dae te gaan vas nie. Jy het nie nodig om in gebed te gaan in sak en as nie. Ja, dit is nodig, maar dit is nie nodig om jou lewe in orde te kry nie. Want as jou lewe in lyn is met God se woord, dan kom die heerlikheid, dan kom die krag, dan kom alles wat nodig is in jou lewe. Amen. Ek nog eens my skrifgie klaar gelees nie. Vers 30. And those whom he thus foreordained, he also called. And those whom he called, he also justified. Equipped, made righteous, putting them into a right standing with himself. And those whom he justified, he also glorified, raising them to heavenly dignity and conditions to or state of being. If you want to be a heavenly being, heavenly conditions in your life, dan moet jy Christus in jou kry, en dan moet jy kom op 'n punt waar ons by mekaar kom en ons die corporate anointing van God in ons lewe kry, want daar is geen groter krag as wanneer die kerk van God by mekaar kom en die krag van God val nie. Jy vra vir joy in jou life, kom kerk toe. Jy vra vir oorwinning in jou lewe, kom kerk toe. Jy vra vir probleme in jou lewe uitgesorteer word, kom kerk toe. Because this is where the anointing is. This is where the power is. This place. En ek sal later nog praat verder, maar ons moet eers grace reg kry, voordat ons kan dink om enigiets verder te doen. We need the corporate anointing with grace. Amen. Waar was jy Woensdag? I need you, Pieter. And I'm honest. Ek het jou nodig, Marai. Ek het jou nodig, Martin. Mark, I need you. I can't live without you. I need your fellowship. Ek het jou nodig. En ek het jou nodig. En ek het jou nodig, Reiling. Ek kan nie sonder jou lewe nie. En jy kan nie sonder of jy nou vir my hou of nie. Ek het nie
nie 'n saak nie. Jy kan nie sonder my lewe nie. Because the corporate anointing will come and me and you will get together. Finish and draw. That's the order of God. Then you can go out and start preaching. You're talking about ministries. You get your ministries inside the church and then you go out. You won't get your ministry in your house praying for God. Oh God, please send me a vision or send me whatever you want. Jy gaan dit nooit kry nie. En dit is die openbaring wat ons moet kry vandag in hierdie plek, is dat ons mekaar nodig het. Ons kan nie uitgaan en op ons eie nie. Daar's geen manier nie, Pieter. Jy kan preek tot jy blou word oor die glorie van God. Jy kan maak net wat jy wil, as jy nie by die saam met die broers in die kerk is nie. Vergeet dit. Hoor wat ek vir jou sê, ek het ondervinding daarvan. Ek is deur die meele, ek praat van ondervinding. Ekskuus. Amen. Amen. Heeltemal reg. We need unity. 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 Sorry, ek het vanoggend op baie tone getrap. Ek moes op my eie ook trap. En ek wil afsluit. En dis nou nie deel van my, maar ek gaan dit lees. 1 Korintiërs 12. Waar is jou Bybel? Trap by die vrou. 'n moeilike oggend. Op my kyk. 12 vers 28. Nou praat ons van bedieninge. So God has appointed some in the church for his own use. First apostles, second prophets, third teachers, then wonder workers, en ek gaan nog oor die teks eendag preek. Want daar's unieke waarhede en openbarings hierin. Then wonder workers, then those with ability to heal the sick, helpers, administrators, different tongues. Are all apostles here? Vra Paulus hierso. Hy sê, are all prophets? Are all teachers? Do all have the power of performing miracles? Do all possess extraordinary powers of healing? Do all speak with tongues? Do we all interpret it? But earnestly desire and zealously cultivate the greatest and the best gifts and graces, the higher gifts and the choicest graces. Hy sê, soek daarna, jaag na hierdie God. Hy sê, met alles wat in jou is, en dis wat ons wil wees. Ek bedoel, as Christus in jou is, wil jy alles wat in jou is, wil jy God se woord net uitbring na die wêreld daar buitekant. Jy wil mense se lewens wil verander. Hy sê, but yet, I will show you a still more excellent way. One that is better by far and the highest of them all. And that is love. Ek wil liefste nie 'n apostel wees as ek nie liefde het nie. Ja. Ek wil nie 'n profeet wees as ek nie liefde het nie. Ek wil nie in tale praat as ek nie liefde het nie. Maar weet jy wat? En dis wat ons mis. As Christus in my is, het ek die ability om te kan profeteer. Ek het die ability om te kan tale praat. Ek het die ability om uit te lê wat ook al uitgelê moet word. Ek het die tale, ek het die woord van kennis wat my suster gebring het. Ons sê dit almal. Maar weet jy wat? As Christus in my is, en God se karakter manifesteer in my,
en ons is almal by mekaar, en die heerlikheid van God val oor hierdie plek, dan outomaties is the ministry of love activeer outomaties. So you can't have Christ within you, the hope of glory, without love. You can't prophesy without love. Is die waarheid. Want dan gaan jou uithaal. Hulle gaan jou uithaal. En ek kan nie vanoggend hier bedien, as ek nie lief is vir julle nie. Want julle gaan my uithaal, julle gaan dit dadelik ervaar. Nee, iets is nie reg. En daarom wil ek vanoggend vir julle sê, I want to show you a more excellent way. The way of love. Yes, amen. Ek wil vir elkeen van julle sê, die Here ken my hart. Hy weet presies wat hier binnekant aangaan. Ek het nie verskuilde agendas nie, daar's nie verborgenhede hier binne nie. Ek wil ook uitroep, soos ek net nog lees die psalmdigter, die grond my hart, o God, en sien in my. Die een vertaling sê, see if I'm corrupt. Look inside of me and see if I'm corrupt. En ek wil vanoggend vir julle sê, ek het julle lief. En ek bid so Salomo, voordat die krag van God neergedaal, bid ek so Salomo, dat die seëninge van God op elkeen van julle sal rus. Abundant. Dat die krag van God op elkeen van ons lewe sal manifesteer. Abundantly. In oorvloed. In oorvloed, Pieter. Dat die seën van God in sy volheid oor julle lewe sal wees. In oorvloed. Hy sê, want, hierdie vertaling Amplified sê, as ons nie liefde het nie, dan is ons 'n useless nobody. Ja. Nee, ek sê nie so nie. Die woord sê so. En toe ek nou vanoggend so 'n bietjie oor liefde hier gelees, toe besef ek, julle weet. Hoe laat is dit? Kan ek nog so 5 minute kry? Amen. Ek lees oor die missionaries van Suid-Afrika. Hulle sê die kerk het Suid-Afrika verander. Die kerk het die kondisies van die lewe van die mense verander. En ek nou die hele stuk gelees oor die Katolieke en oor die Anglikane en oor die Pinksterbewegings, die Sendelingebewegings, al die goedjies. Ek het baie lief gelees. Toe kom maar een ou. En hy keer die advokaat. Hy sê nie een, jy moet nou nie hierdie op typ sit, nie een van hierdie bewegings en die verskoon my, maar nie een van die bewegings wat mense was, het werklik die lewe van ander kleuriges verander nie, want hulle het nog steeds ingeloop met die white man priority mentality van I am elevated above you. Nie een het die lewe regtig verander nie. Want hulle kom met die woord. En dis wat ek vanoggend net wil hê, ons moet die koöperatiewe anointing moet ons in die regte lig sien. Ons almal het gekom met die woord. Ons almal het gekom met die woord. Hulle gesê, ja, we all equal, yes. En hier is niks met politiek te doen. I'm talking about God's grace. En almal het gesê, dit is, weet, die woord gebring sê, God het vir jou gesterf, God het vir jou gesterf, God het vir jou gesterf. Maar omdat ons so gekoppel was aan 'n wêreldse stelsel, ons was so gekoppel aan 'n stelsel, dit maak, en ek gebruik dit maar Suid-Afrika, maar dit is nou eintlik 'n teersaak, maar dit maak nie saak, dit kan in Indonesië wees, dit kan in China wees, enige plek. Ons is so gekoppel aan 'n wêreldse stelsel, dat ons inkorporeer die wêreldse stelsel in ons evangelie. En dis hoekom Paulus gesê het, dit is my evangelie. Hy het hom so persoonlik, sê hy, God's gonna judge you
according to my gospel. En my gospel is myne. Ek leef hom, ek beweeg hom, ek slaap hom, elke dag van my lewe, dit is my evangelie. En dit moet jou evangelie word, dit moet jou evangelie, dit moet jou evangelie word. En daarom sê ek, wanneer die koöperatiewe heerlikheid van God neerdaal, dan kom daar liefde. En dis hoekom ek gesê het, Pieter, ons verstaan nog nie kruis nie. Ons verstaan hom nog nie. Want as jy gaan kyk, gaan lees ons, ek wil eendag weer met jou praat, oor 1 Korintiërs 12 en 13, waar ek praat oor die liefde, en waar genade begin inkom. Dit is herrising om te sien, hoe ver ons wegbeweeg het, van werklik om te gee. Nou, vergeet ras, hoe ek werklik omgee vir jou. Gee ek regtig, dis hoekom ek sê, vanoggend, wees transparant, wees eerlik, wees bietjie transparant vanoggend, en gee jy regtig om vir my beraai. Verstaan jy wat ek sê? Ek sê nie, jy gee nie om vir my nie, maar gee jy werklik om vir my. Is ek regtig jou nommer 1 op die lysie, of is dit jou bankrekening? Is ek werklik daar vir jou, wat belangrik dat ek geseën moet word, of gaan dit oor me and I and myself? Daarom sê God vanoggend, wees eerlik met jouself. Nie met ander, wees net vir 'n slag eerlik met jouself. En waar staan jy met Christus in jou, teenoor die koninkryk? Waar staan jy met Christus in jou, teenoor kruis? And we want the glory of God? Sorry, it won't happen. There won't be any wonders. There won't be any signs. There won't be any miracles. Want die woord sê so, hy sê, as hy appear, when Christ appear, I will appear with him in glory. Ja. Amen. And that's what we miss. So somewhere along the line, me and Christ, there's a missing link. And I'm telling you now, it's the commitment to Christ. Amen. It's the commitment. Ek preek vanoggend vir die verkeerde mense, ek moet vir die mense preek wat nie is. Ja. Omdat ek altyd op jou inzoom. Ek sluit af. Game time is over. Convert yourself to the plan of God for your life. Anything outside the plan of God is invalid. Ek sê nie jy struggle nie, maar wil jy bly struggle? Stay outside God's plan. Finish it lang. Einde van die storie. Kom ons maak ons moet. Daar waar jy sit, en ek gaan nie uitnodig gaan word. Net jy daar waar jy sit. Ek wil weer Psalm 139 vir jou lees. Search me thoroughly, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there is any wicked and hurtful way in me, and lead me in the way everlasting. Soos my suster in die begin die woord gebring het van God. Wil jy die glorie, wil jy die heerlikheid van God hê? En
Let God search your thoughts and see if there is any wickedness. On that day when, as my gospel proclaims, God by Jesus Christ will judge men in regard to the things which they conceal, their hidden thoughts. You want the glory? You want the power? Search me, O Lord. See if there's any wicked ways in me. Be honest to yourself this morning. Can you like word die search me, O God? Here my gebed vanoggend is, terwyl ons op ons bed lê vanaand, Here, soos die psalmdigter sê, deursoek my, deurgrond my, Here, en sien of daar enigiets in my is wat die Christus in my verhoed om te manifesteer op hierdie aarde. Amen. En Here, ek bid vanoggend dat U begin by commitment. Kyk of ons werklik serieus is oor ons lewens met U. Soos ek gesê het, game time is over. Kyk of ons nog speletjies speel, Here. En bring die erns van die saak in ons harte in, dat ons sal verstaan, dat ons die openbaring sal kry, dat ons het U nodig. Ons het elke broer en suster nodig. Ons het elke seun van God nodig. Ons het grace nodig om in die heerlikheid te kan inbeweeg. En ek bid vanoggend, Here, dat U ons sal wakker maak, opwek. Soos Jesus toe hy by die dogtertjie gekom het, vir haar gesê, Talita, kom hier. Wat beteken, dogtertjie, staan op. Dat die lam van God in ons sal opstaan. Onmiddellik. En Here, dat ons 'n verandering in ons eie lewens sal bring, maar 'n verandering in ander mense se lewens sal bring. In die naam van Jesus. Amen. En ek gee aan U die eer, die lof en die aanbidding.